Ek verwelkom julle almal hier vandag in die naam van ons Here Jesus Christus, ons koning. Vanoggend se boodskap het sy inspirasie, ek weet nie of julle kan onthou laas jaar, so einde laas jaar, het pastoor Herman vir ons die Pottebakkers reeks aangebied. Toe het ek 'n video gekyk daar op sosiale media, waar 'n Amerikaanse man gestaan het met 'n Amerikaanse voetbal in sy hande. En die boodskap het gegaan oor die hande en nie die voorwerp nie. En vandag se boodskap vir my wil ook gaan, nie oor ons as die klein nie, maar die meester se hand. Maar ook nie so seer wat die meester se hand vir jou doen nie, maar meer waar jy jou hoop in die lewe gaan plaas. Vandag se lewe as ons so na kyk, elke oggend word ons wakker, dan hoor ons weer, mense gaan te kere wat Trump gesê het, en dis oorlog in Oekraïne, en dit is onstuimigheid in die Midde-Ooste en hier in Suid-Afrika, waar almal nou te kere gaan oor die wat solidariteit gedoen het toe hulle daar in Amerika 2018 gegaan het, en dit nou negatiewe gevolge, moontlike negatiewe gevolge vir ons as landsburgers kan hê. So ek glo julle almal sal saam met my stem dat ons lewe vandag in baie onsekere tye, in onstuimige tye, in tye wat 'n mens partykeer vasgevang kan word in wanhoop, in vrees. Daarom is my boodskap vandag, en hiermee wil ek vir julle vra, waar of in wie of in wat lê jou hoop? Hierdie week, of eintlik van die 13de Desember af, het ek in my persoonlike lewe ook onstuimighede geervaar. My vrou het sieklik geraak. Ons is uiteindelik dokter toe en hulle gesien die ystervlakke is baie laag en sy is gehospitaliseer van die 13de tot die 19de Desember. En sy het nie gaan lê in 'n private hospitaal nie. Sy het daar in Dora en Ginza gaan lê, daar in Zwede. En baie mense toe hulle hoor, ja, sy gaan Dora toe en so aan, hoe gaan sy gehanteer word, hoe gaan sy dit gaan? En dit het ook maar onsekerheid in 'n mens se hart gebring. En van daar af het sy bloed ontvang en sy het 'n afspraak gekry en sy was nou Sondag opgeneem gewees en sy is geopereer. Maar daai onsekerheid partykeer het gekom knaag aan 'n mens. En ek moes myself die vraag afvra, in wie of in wat of waarin gaan ek my geloof vir my vrou se genesing plaas? En voordat ek verder aangaan met my boodskap, wil ek vir ons vra om asseblief die hoofde te buig, laat ons liewe Vader kan vra om ons byeenkoms vanoggend te seën. Onse Vader, U wat U troon het in die hemele, U wat almagtig is, U wat heilig is, U wat regverdig is, U wat die aarde die voetbank van U voete maak. Ons kom vanoggend na U toe, o Heer, en ons vra asseblief dat U vanoggend ons byeenkoms sal seën, dat ons die teenwoordigheid van U Heilige Gees vanoggend sal kan ervaar, en dat U hierdie boodskap vir ons gees sal stig, ons geloof sal stig, dat ieder en elk van ons harte ontvanklik sal gemaak sal word vir hierdie boodskap vanoggend. U ken die tye waarin ons lewe. U Seun Jesus Christus het tog vir sy disippels al jare terug gesê in wat se tipe tye gaan ons lewe, en vandag sien ons dit. Daarom glo ek, o Vader, dat U hierdie boodskap vandag vir ons bring, as 'n motivering, as 'n inspirasie, as 'n lig van hoop. Ons dank U, o Vader, dat ons vandag hier by mekaar kan kom. Ek vra dit alles in die naam van U Seun, die Here Jesus Christus alleen. Amen. Volgens se teksvers, soos julle daar kan sien, kom uit 1 Petrus 5, vers 6 tot 7, en ek haal die 2020 vertaling aan. Daarom verneder julle onder die kragtige hand van God, sodat hy julle op die regte tyd kan verhoog
deur al julle bekommernisse op hom te werp, want hy gee om vir julle. Nou vanoggend wil ek vir jou 'n vraag vra. Wat is 'n kwas sonder 'n kunstenaar? Wat is 'n musiekinstrument sonder die maestro? Wat is 'n tennisraket sonder die tenniskampioen? 'n Voorwerp het gewoonlik 'n spesifieke doel waarvoor dit gemaak word, geskep word. 'n Mes om mee te sny, 'n pot om mee te kook, 'n bril om beter mee te kan lees. Nou, 'n voorwerp, as julle saam met my sal stem, word geskep deur die maker van daai voorwerp vir 'n spesifieke doel. En vir daai voorwerp om sy volle potensiaal te kan bereik, moet hy tog in kundige, gekwalifiseerde hande geplaas word om sy volle potensiaal te bereik, sodat hy gebruik kan word vir die doel waarmee hy geskaap is of geskep is. 'n Cricketbal vir my hande is maar nie baie werd nie, want op skool, ek het so 'n 3de, 4de spannetjie gespeel, kon so 'n bietjie bowl, kon so 'n bietjie bat. Maar in die hande van 'n AB de Villiers of 'n Virat Kohli is hy baie werd, want vir daai speler kan hy 'n groot kontrak wat baie rande werd is, verseker. 'n Rugbybal, ek was maar 'n waffersou rugby spelertjie, selfs na skool by korrektiewe dienste gespeel. Is nie baie werd nie, want ek is nie baie vaardig nie. Maar vir Joos van 'n Westhuizen, en vir 'n Cheslin Colby, 'n Eben Etzebeth, is 'n rugbybal baie werd, want dit kan vir hulle 'n finansiële toekoms verseker. Die wiskundige Carl Pearson het die volgende stelling gemaak, en ek haal aan. It is the old experience that a rude instrument in the hand of a master craftsman will achieve much more than the finest tool wielded by the uninspired journeyman. 'n Stok in ons hande is maar, kan sê 'n kierie, of jy gebruik hom in die veld om die plante uitmekaar weg te vat as jy so deur die veld loop. Maar dink daaraan, 'n stok in die hande van 'n gelowige Moses kon die Rooi See oopkloof. 'n Slingervel. Wie van ons het al met 'n slingervel gegooi? Ons is nie kranig of kragtig, of sal mense behendig met 'n slingervel nie, want meeste van ons het nog nooit 'n slingervel gegooi nie. Maar 'n slingervel, bekragtig deur die Here, het vir 'n jong herderseun die mag gegee om vir die Israeliete 'n oorwinning oor die Filistyne te kan verseker. 2 brode, 5 vissies, kan vir ieder en elk van ons miskien 'n paar maaltye verseker. Maar deur die kragtige werking van Jesus Christus kon hy 'n menigte voed, en daar was nog genoeg oorskiet. 12 mandjies het oorgebly. Die feit is dat 'n voorwerp is maar nutteloos as hy net daar lê. Maar in die regte hande, verkieslik in die hande van 'n meester, kom sy volle potensiaal na vore. Die meester weet gewoonlik hoe, waar en wanneer om daardie instrumente gebruik tot sy voordeel en tot die voorwerp se voordeel ook, want dan word die voorwerp se volle potensiaal waarvoor hy gemaak is bereik. Daarom kan ek vir julle sê dat 'n voorwerp in die hande van 'n meester is baie waardevol en baie nuttig. Die waarde van 'n voorwerp word gewoonlik bepaal deur die kennis, die vaardigheid, die reputasie van enige meester, vakman, kunstenaar of sportman. God is volgens die profeet Jeremia in Jeremia 18 die meester pottebakker. Want God het deur die woord alles geskape wat ons kan sien en nie kan sien nie. Genesis. En daardie woord het vlees geword en was volgens die apostel Johannes
God se enigste gebore seun, die mens, Jesus gebore in Nasaret. Dis was die hele skepping deur God tot verheerliking van God geskape. Ons vind dit in Kolossense 1 vers 16. Dis maak dit net God, die enigste waaragtige kenner of meester aangaande die kroon van sy skepping, ons as mensdom. So nou vra ek julle die vraag weer eens, in wie of wat gaan jy jou hoop plaas vir jou toekoms? Gaan jy jou hoop in jou eie hande? Of gaan jy steun op jou eie kennis en vaardigheid? Of gaan jy op iemand anders se kennis, vaardigheid hoop of steun? Of gaan jy op jou besittings? Of gaan jy op jou rykdom steun vir jou toekoms? Of gaan jy jou hoop in die hande van die enigste gekwalifiseerde meester, naamlik Jesus Christus plaas? Volgens Romeine 8 vers 20 tot 21 is die hele skepping onderhewig aan die dood as gevolg van die sondeval. Dit sluit die hele mensdom in en ons is geestelik dood met ons vleeslike geboorte. En ons is bestem vir die verderf tot in alle ewigheid. Maar daar het vir die mensdom 'n hoop gekom. En daardie hoop is te vind in die werke van ons Here Jesus Christus aan die kruis te Golgotha. Want ons is nie deur ons eie werke gered nie, maar uit die genade van God, deur die geloof in ons Here Jesus Christus. En dit sal ons vind in Efesiërs 2 vers 8. Want ons is geregverdig voor die Vader, volgens Romeine 3 vers 21 tot 26, deur ons geloof in Jesus Christus se werke aan die kruis. Volgens 2 Korintiërs 5 vers 17, is ons wat in Christus is, met ander woorde wedergebore is, 'n nuwe skepsel. En deur ons geloof in hom, sal ons eendag die ewige lewe beerwe, en nie die verderf nie. Ek het tot dusver baie van die woord hoop gepraat. Maar wat presies is hoop? Die Woordeboek se definisie van hoop is die onsekere verwagting dat 'n bepaalde gewenste gebeurtenis sal plaasvind. Maar wat is dit anderste as geloof? Want volgens Hebreërs 11 vers 1, die 1983 vertaling, en ek haal aan, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. Dus kan ek die volgende afleiding maak. Dat hoop dan niks anders eintlik is as geloof nie. En dan moet ek vanoggend die volgende vraag vra. In wie of wat of waarin gaan jy jou geloof plaas? Ons as kinders van die Here sal natuurlik sê, ons plaas ons geloof in die Here Jesus Christus. Met ander woorde, ons hoop lê in hom. Maar, hoe gaan jy weet dat jy werklik waar jou hoop in Jesus Christus of jou geloof in Jesus Christus geplaas het? Dink 'n bietjie so daaraan. Waaraan of waarna toe gaan jy heel eerste gewoonlik as 'n krisis in jou lewe opduik? Gaan jy bankbestuurder bel as jy ewe skielik finansiële probleme het? Gaan jy dokter bel heel eerste as jy miskien 'n siekte het? Of gaan jy heel eerste op jou knieë na God toe? Die woord sê tog vir ons, ken hom in al jou weë, en hy sal jou paaie gelyk maak. Volgens Hebreërs 11 vers 6 is die bewys dat jy jou hoop in God plaas as volg. En dit kom uit die nuwe lewende vertaling uit.
En ek haal aan. As jy nie glo nie, is dit onmoontlik om God tevrede te stel. Wie tot God wil nader, moet glo dat hy werklik daar is, en dat hy sal die wat na hom soek, beloon. Wat sê hierdie vers vir ons? Hierdie vers sê vir ons, dat as jy regtig jou hoop in die Here geplaas het, sal jy glo dat hy 'n werklikheid is. Dat hy nie net 'n fabel is nie, soos vandag se mense graag wil uitmaak nie. En dat jy glo regtig in jou hart, dat as jy met jou probleme, jou bekommernisse na hom toe gaan, dan sal hy na jou luister. En hy sal vir jou uitkoms gee, of 'n antwoord gee. Miskien nie soos ons graag wil hê nie. Want onthou, soos enige vader, meeste van julle sal vaders, grootouers, julle weet tog, jou kind vra vir jou vir baie dinge, maar baie keer gee jy nie vir hom nie, want jy weet dit is nie so goed vir hom nie. Of baie keer vra hy vir 'n sekere ding, maar dan kry jy dit net op 'n ander manier. Dis kan ons tot die slotsom kom, dat as ons ware potensiaal as mens wil bereik, en 'n voortreffeliker toekoms vir onsself wil verseker. Onthou, ons gemeente se lese kom tog uit Johannes 10 vers 10 uit, waar Jesus Christus gesê, die duiwel kom net om te slag, steel en verniel, en om te moor, en dat hy gekom het om vir ons 'n oorvloedige lewe te gee. Dis nie 'n direkte aanhaling nie. Dan moet ons geloof in die hande van ons meester, naamlik Jesus Christus plaas, as ons daai oorvloedige of voortreffeliker lewe wil hê. En hier praat ek nie net altyd van die tydelike nie. Ek praat hier meer van die ewige. Daar wat volgens Openbaring is, waar daar geen trane meer sal wees nie, waar daar geen pyn meer gaan wees nie, waar daar vrede gaan wees, waar ons saam met God gaan wees. Ek haal die apostel Paulus uit die boodskapvertaling aan, waarin hy ons aanmaan om ons lewens voor God as 'n lewende offer te stel, sodat hy ons nuut kan maak van binne af, deur ons denke, want dit werk as volg: hoe jy dink, so tree jy op. Sodat al ons aksies, wat ons doen elke dag, tot eer en verheerliking van ons Here Jesus Christus kan wees. So ek haal aan uit Romeine 12 vers 1 tot 2 uit die boodskapvertaling aan. Ek wil nou 'n baie ernstige versoek tot julle rig. Ek doen dit omdat julle begryp hoe baie God vir julle omgee. Gee julle hele lewe aan hom. Julle moet lewende offers in God se hand wees. 'n lewe wat voltyds afgesonder is vir hom, is presies waaroor godsdiens gaan. Moenie tuis raak in hierdie wêreld met al sy boosheid nie. Nee, laat God julle van binne af nuut maak. Laat hy julle manier van dink verander, sodat julle kan weet wat hy van julle verwag. Dan sal julle ook weet wat sy wil is, en hoe julle hele lewe elke dag aan hom moet oorgee. Uit hierdie vers uit kan ons sien dat ons 'n instrument is. Jy kan kies in wie se hande jy jouself wil plaas. Jy kan jou hande plaas, of jy as instrument kan jouself plaas in die hande van Satan, die wêreld, of jy kan jouself in die hand van God plaas. Hy is tog die een wat ons geskep het. So hy weet presies waarvoor en hoekom hy jou geskep het. En vir jou as mens, elkeen van ons is uniek. Ons is elkeen vir 'n spesifieke doel geskape. Sodat elkeen van ons volle potensiaal, waarvoor ons geskape is, kan bereik. Dan vind ons in die evangelie van Johannes
Hierdie heerlike belofte, wat Jesus self ons gemaak het, kom met Johannes 10 vers 28, die nuwe lewende vertaling, en ek gaan vir jou aanhaal. Ek sal ook die ewige lewe aan hulle gee, en hulle sal so nimmer as nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand uit steel nie. Dis 'n belofte van Jesus af. Dat as jy bereid is om jou lewe in sy hand te plaas, dan kan niks en niemand op hierdie aarde of waar ook al anderste jou uit sy hand uitdruk nie. Hy is tog immers die goeie herder. Daarom kan ek die volgende stelling maak. Ons lewens is bestem om 'n meesterstuk in die hande van ons meester, Jesus Christus, te wees. Net voor die opname van die offerhande, vra ek eerstens, dat ons hoofde buig en vir die Here net vra dat hy in hierdie week deur sy gees tot ons gees sal spreek om hierdie hoop 'n werklikheid in ons lewens te maak. Ons buig die hoofde. Vader, ons kom hier vanoggend en ons dank U vir hierdie boodskap wat U vir ons gegee het. Hierdie boodskap wat vir ons sê dat ons het 'n hoop in U Seun Jesus Christus, om 'n meer oorvloediger, voortreffeliker lewe te kan hê. Om ons volle potensiaal as U skepping te kan bereik. Daarom vra ek in hierdie week dat U Heilige Gees in ons harte sal werk, sodat hierdie hoop 'n werklikheid in ons lewens kan word. Sodat ons nie bevrees of angstig sal wees oor die toekoms nie, maar dat ons versekerd sal wees dat ons het 'n Vader wat vir ons omgee. En daarom sal hy nie toelaat dat iemand of iets ons uit sy Seun Jesus Christus se hand sal kom ruk nie. Ek vra al die dinge, o Vader, slegs in die naam van U Seun, ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Ek vra vir Dion om asseblief nader te kom en die sangers kan vir ons 'n bietjie iets sing, om so ons die offerhande kan opneem. En dan vra ek asseblief as ons klaar is, dat julle net sal sit, sodat ek die seën oor julle sal kan uitspreek. Dankie Dion. Ek vra dat elkeen mildelik sal gee volgens sy hart, en ek vra dat die Here asseblief elkeen wat gee, sal seën, en dat hierdie offerhande, soos daai 2 broodjies en soos daai 2 visse en daai 5 brode vermenigvuldig sal word.